nadat die basis uitgedruk het, gaan ek van die barbecue sauce oorsit wat ons plaaslik hier maak. Die wortel, ons maak ons eie barbecue sauce ook. Pizza's basis is soos 'n rustiek hier te gee. So redelijk authentic in alles wat ek doen, maar ek hou nog eens daarvan. Hier is soos het caramelized onions, garlic, peppers, alles wat dan lekker besig by mekaar oor sit. Van die tonka chicken wat ons gemaak het, generously, jou nie van die red. Pineapple ringe op en deel van die doek te gee waarvan ons baie hou. Plaas ons mozzarella balletjies mooi op en na dit gaan ons die gewone mozzarella kaas ook oorgooi dan voor hy oond toe gaan. Hierdie is ons das groen panko chicken pizza. Heerlijk.